Gedaai en kyk daai, net om my myself te kry. They were poor people en ek bedoel dit nie neerhalend nie, was arm. Regtig arm mense. So ons beperking van die druiwesappe goed, daar was nie spaar agter nie. Dit wat ons uitgegooi het is wat ons gehad het. Was nie ekstra. Maar die Here het ons so geseën. So geseën. En die kerk is vol, Benny, vol. Dat as ons klaar is by die eerste paar kelkies, moet hulle dit gou gaan uitspoel. And now there's no grape juice. Nothing. We can't fill it. En die Here sê vir my, "Take a jug of water and pour it and trust me and I will turn it into wine." En ek dog, kan jy nou dink, ek vat daai jug water, Nico, en ek gooi die kelkie vol water, en dan kom net water uit. Jesus, ek sal dan maar my naam plank, hoor. That's what's going on in my mind. That's why I said, just do it. Just do it. Want nou redeneer ek dit uit. I think if I just did it, it would have turned into wine. En terwyl ek besig is met hierdie ding, en ek skarrel om iemand te kry om net iewers te by 'n glas druiwesap, kyk, ek kom vra vir wyn, dit sou ek gekry het. Maar ek vra vir druiwesap en ek kry nie. En die volgende oomblik, my vrou sit in die banke en die Here sê vir haar presies dieselfde. "Sê vir jou man hy moet die water ingooi. En ek sal hom die druiwesap maak." En sy sê niks. En dan sit agter in die vrou, agter in die kerk 'n vrou. En die Here sê vir haar, "Gaan sê vir die pastoor wat hy moet doen." En sy bly toe stil, ook redeneer nie, maar wat as dit nie gebeur nie, lang storie kort. Na die diens, when the service was over, en ek besef, the Kairos moment is gone. And I realize, and this is a confession, my disobedience, because that's what it was. In a moment I was disobedient. And if I was obedient, God would have honored my obedience. En ek sit en ek sit in 'n toestand. En ek sit so langs die preekstoel and I'm just sitting there. And my wife comes to me and she says to me, "What is wrong? Wat gaan aan?" And I told her, en sy begin huil. En sy sê, "Scotty, God told me the same thing." En die vrou kom in en sy sien ons daar voor en sy sê, "Ek wil met julle praat." En sy sê, "Pastoor, ek moet vir jou sê vanmôre, toe sit ek agter in die kerk en ek was ongehoorsaam. God het gesê jy moet die water skink. En hy sal verander in my. But we didn't trust him. We didn't trust him enough to fulfill his word because we relied on our ability." En ek kan vanmôre vir u sê, so iets het nog nooit ooit weer met my gebeur nie. Nooit het 'n geleentheid soos dit gekom nie. En ek smag daarna. That you got one chance. Only one. And I missed the opportunity. When God tells you to do it, no matter how silly it sounds, just do it. Whether it would have been still water, doesn't matter. I would have been obedient. Maar God sal nie sy naam op die spel sit nie. Ever. En ek wil vanmôre u bemoedig. Don't trust in your ability. Trust in God's. Trust in God's. Hierdie kerk wat hier staan, maar die julle weet, is gebou op geloof. Julle kan onthou, ons het hier goed gedoen. Daar was nie geld en daar is nie geld nie. God just provided. And I'm not saying it to degrade previous people. I'm just saying it so that you can understand. When you trust God and you move, God moves. God moves. God moves. Ek sê nou nie gaan koop. 'N nuwe kar en vertrou die Here gaan hom betaal nie. Ah, doesn't work that way. No. If God wants to give you a car, He'll give you a car. Free, mahala, for nothing. What I'm saying today is His ability and His power and His strength can only start functioning when you stand back and you say, "Lord, here am I, use me." Can we stand in the presence of God this morning? Here, wanneer ek swak voel vanmôre, wil ek sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Here, wanneer ek struikel, dat ek kan sê, U genade is vir my genoeg. Wanneer ek nie weet hoe om deur 'n saak of 'n situasie te kom nie, dat ek sal sê, wanneer ek swak is ek sterk in die Here. Dat wanneer ek hopeloos en moedeloos voel, dat ek weet, U is my moed om aan te hou. Ek wil bid vanmôre, Here, vir elkeen wat hier staan. Want iewers in ons lewe word ons gekonfronteer met 'n uitdaging, met situasies, dat ons nie sal moedeloos word nie, dat ons nie hulpeloos sal rondkyk nie, but that we will lift our eyes